Ek my fiets al leer ry. Dis so cool. Kijk toch, dis ook cool. Hallo, baie welkom, jy en jy. Hallo, baie welkom, jy en jy. Is welkom! Ja, ja! Om feest te vier! Ons gaan saam bid. Ons gaan die Here loof. Julle, kom Sondag kerk toe by Burgersfort Gemeente om 8:30. Kom asblief kerk toe. Welkom Tuis. Vir elkeen van julle, nooi asseblief jou familie en vriende uit na ons Welkom Tuis erediens. Dit is 'n geleentheid om mense wat dalk wil inskakel of wat dalk lanklaas by die erediens was en saam met ons familie gekuier het, om alle uit te nooi om saam met ons feest te vier en die naam van die Here groot te maak. Elkeen is welkom en ons hoop dat elkeen 'n geestelike tuiste sal vind by Burgersfort Gemeente. Sondag 5 Februarie om 8:30, Burgersfort Gemeente. Welkom tuis vir jou.